Ons eerste gas ook sommer in die ateljee, Andre Nel, direkteur van EcoV, as ek dit reg sê. Ehm of EcoV, EcoV, EcoV. EcoV. EcoV en ons gesels oor hibriede solar micro-energie, maar beter bekend as micro microgrids. Baie welkom Andre. Ek het 'n bietjie deur jou CV gaan en gekyk wat jy al in jou gegoogel en ehm um, maar 'n bietjie van die agtergrond, want jy jy het regtig, ek dink jy's al met solar en en met energie besig do ons almal nog die verkeerde goed gebruik het. Jy weet ek jy was altyd 'n stapie voor, net so 'n bietjie agtergrond uh, van jouself. Um, ek sou sê ehm um, die die episode van my lewe wat die meeste indruk gemaak het ehm um, is my tydperk met hierdie selfverkansingentrumsprogram. Ehm mm. um, mense besef nie eintlik hoe groot dit was nie, maar mm. dit het ongelukkig in die vroeë 90's ten einde geloop. Mm. Maar dit het my regtig uh, geleer dat this guys not the limit. Jy mm. weet, so dis nou 'n goeie Engelse gesegde, maar mm. dit is nog maar net hoe moet dit werk. En uh, dit was dit het my oop gemaak vir moontlikhede. Mm. En ehm um, ek was stelsel ingenieur, uh, verantwoordelik ehm um, vir ehm um, groot aspekte van die program. En dit het my in elk geval geleer dat iets soos energie lotrefendheid kardinaal is. Ehm mm. um, en en so met verloop van tyd dinge gebeur en ehm uh, Dit so, is so van 2007, ehm um, uit daar se saak na die ruimprogram toegemaak het, was daar iets soos 3000 ongeneerd wat die werk gehad het. En so dit was 'n katastrofe. En dit is mense <laughs> jy verwys jouself eintlik meer as 'n raketsa raketsientist. Dis al jou groot liefde len nou ewes skielik ja, so stop dit. En, en maar maar dit was nie vir my groot aanpassing nie, want mm. vir my vir my om in die ruimte te opereer is 'n bietjie ver. Uh, ek meen dat dit niks te doen met die gewone mens nie. Ehm mm. um, en ek dink wat die groen ekonomie aan betref, ehm um, is 'n geleentheid waar mense werklik 'n verskil kan aan ons aarde mm. aan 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 die sosiale omstandighede van mense en ehm um, weet ons het 'n unieke omgewing in Suid-Afrika. Ehm mm. um, wat mense nie verstaan nie is dat die eenvoudige toestel soos 'n warmwaterverhitter, 'n geyser, is eintlik grootendeels te danke daaraan dat ons ehm um, hierdie verskriklike probleme het met Eskom waar mm. die die kragonderbrekings plaasvind want Daar is 7 miljoen van hierdie toestelle in Suid-Afrika. Dis mm. 'n skrikwekkende syfer wat 'n derde van ons kragnetwerk opgebruik. Ehm um, mm. en en baie mense verstaan nie die konteks nie, maar ehm um, toe die eh uh, spesifieke eh uh, pennie gedrop het, dit ek verstaan dat ons moet plan maak en en dit is ek is nou al 6 jaar besig ehm um, met met hierdie soort van 'n um, uitvinding van my. Ehm um, en ek het werklik eers 3 jaar gelede in 2014 besef dat ons het eintlik iets baie wat ons kan patenteer en en wat ons moet vorentoe vat en, toevat, en <coughs> tot byvrae so vir 3 miljoen rand later. <laughs> ek wil nie sien. Want die joh. die fase proses is maar a, is maar 'n langdrager ding. Dit is ja. nie oornag nie. Hey, ja, en dit is baie insetkoste. Verstel dit jou partykeer as jy net nou 'n bietjie dink aan daai budget van wat ouens spandeer het aan die buitelyste ryms in 'n maar aan daai programme as jy daai selde tipe geld kon gehad het om te spandeer op energie. Absoluut. En mens nie, ja, mens sê, er die mense wil dink na sy verskyn. Wat daai gelds letterlik al sy die water. Ja, dis omdat dit dit het daar niks gebeur toe nie. Ja. Niks gebeur nie. Ehm um, en ja, weet as as 'n mens net sou dink ehm um, dat te veel geld en dit was hoofsaaklik regeringsgeld, dit was 'n mm -hmm. parastat parastaatl projek. Ehm um, is daai soort van geld in, in in dinge kan ingaan wat werklik saak maak vir ons mense vandag. Ehm mm um, en ons um lewens te verbeter. Um weet sal dit 'n groot impak maak. So ek dink wat vir my uh, verblydend is, um ek weet ek kom uit die 80's uit. Um ek het die voorreg gehad om deel te wees van um uh, ons baie sterk militêre uh, um navorsingsopbouprogram. Mm. Um en en maar dit het alus feitelik in 93 ten einde geloop. Mm. So die die begroting ehm um, in die opvolgende jare vir navorsingsontwikkeling was regtig minimaal. Ehm mm. um, en in baie van hulle maatskappye het maar net ongeveer kommersieel gegaan en baie van hulle is net onderdeur. Ehm mm. um, maar wat wat verblindend is, die groen ekonomie is 'n hele nuwe denkswyse in ja. in ons sal en ek gaan nie opgroei nie. Um, nee, dit is so uh, so soos, soos, soos mense meer verbruik, word dit net 'n groter ekonomie. Ehm um, en so die gedagte met die groen ekonomie en dit is die kern waaroor ons ontwerpe gegaan het en ons simulasie modelle gegaan het. Die voordeel wat ek het as ingenieur, um, ek is 'n rekenaar en sagteware ingenieur, ja. is, is dat ek uh, baie sterk insaag het in telekommunikasie ja. um, en dit is 'n sterk fokus op hierdie program. Maar uh, dit het met die selfoonnetwerke se aankoms het dit ook verander. Ehm mm. um, en eh uh, teletelekommunikasie meer beskikbaar gemaak vir al die mense. Mm. En nou beginwee toepassings, sogenaam die Internet of Things realiteit word. Yes. En en wat dit 'n abstrakte konsep kon sê paar jaar gelede. Ehm mm. um, het ons nou dit kon inbring mm. in moderne tegnologie soos energie en mm. En ons doen meer as dit. Ons doen waterverskaffing ook. So ehm mm. um, ek dink om dit in in 'n neetedorp te plaas is is dat ons het nou 'n kliënt hier in aan Waterkluf wat heeltemal onverwantlik is van die munisipaliteit mm. wat water dan betref krag vir krag alles. Uit die kabel lê daar. Hy het hom nie verbind nie. En hy en hy kyk TV en hy doen alles en hy, hy maak kos. Hy, hy doen alles en uh, ek moet mm. sê die reënweervang is bietjie maar ons het ons het ehm um, uh, kraggenerators, 'n um, mm. dieselgenerators wat ook kan optree maar hulle loop maar 5 of 10% van die tyd. Dit's mm. baie klein persentasie van die tyd. So dit is As materie... jy nou prakties net verduidelik die uh, Internet of Things, as jy nou sê ook, né? Net 'n praktiese voorbeeld hoe jy nou daar sien om 'n apps inbring by by ons gaan nou praat oor die microgrids. Jy weet hoe werk dit nou fisies om te help? Gaan dit oor aan en afskakel, bestuur, gaan dit oor te bestuur of hoe jou. ja. Ja, ek, ek dink die krag van die internet verstaan ons almal. Ehm ja. um, in in so daar's 'n term wat sê die wolk, okay? En mm. en dan het eintlik maar beteken dat daar is uh, om ons is daar ehm um, 'n uh, die vermoë om te kommunikeer. Ehm mm. um, en die internet is so kragtig dat ons nou aplikasies het wat oor die internet kan kommunikeer met toestelle. Mm. Uh, ons het 'n supertoestel ontwikkel. Ehm um, dit is ons like... nou met hom selfs of en ek wil presies nie weet hier in in al die parameters wat wat uh, van toepassing is wat die wat die eindverbruiker nodig het, um, is beskikbaar en is beskikbaar aan die kliënt maar meer indien as 'n sagte ware program wat in die agtergrond loop mm. op groter rekenaars. Mm. En daai sagte ware is nog nie heeltemal klaar nie. Dit is mm. 'n groot projek. Ons ontwikkel mm. dit nog, maar ons het uh, die afloope uh, Ik kom ons sê 3 jaar het ons nou 'n klomp prototipe se ontwikkel in hierdie rigting um, en en ons het nou 'n produk wat hierdie jaar gekommersialiseer is letterlik in Januarie van hierdie jaar het ons nou kommersieel kon gaan na 'n lang pad en as ek nou so kan ek, ek, ek kan hom nou nie sien as gaan nou op die skerm wys ook ons luisteraars kan dit ook nie sien nie dis iets dis anders as net 'n gewone hierdie gewone solar panels weet jy het. wat het jy presies ontwerpie ehm um, die essensie van die saak is is dat as mense as mense weet vra wat is sonkrag sonkrag mm. in werklikheid ehm um, bestaan uit drie komponente. Daar is energie uit die lig. Ehm mm. um, in die ligspektrum wat mense kan sien en daai ligenergie is wat solar PV is. Mm. So dit kan omgeskakel word tot elektrisiteit. So dis een van die dit dryf ons aan. Mm. Maar ehm um, ons lewer beide water en elektrisiteit as 'n gekombineerde diens, maar dit is mm. twee kernbehoeftes yes. wat beide mense sowel as industrieën in nodig het. Ehm um, en ons doen dit en dit is waar ons patent gaan. 90% meer effektief as met elektriese watervertragers. Ehm mm. um, en daai kernkonsep het ons nou in staat gestel om 'n hele ekostelsel te ontwikkel waar waar ons nou letterlik dis moontlik om bekostigbaar en ek beklem toe in dit. Ehm mm. um, sonder die sonder Escom, sonder die munisipale krag, sonder munisipale netwerke want ons het geweldig baie watervoorraad onder die grond. So ons werk met boorgate. Ehm mm. um, so ons kan onafhanklik beide warmwater sowel as elektrisiteit verskaf ehm um, en dit kan bekosstigbaar gedoen word. Mm. Ons gaan nou so 'n bietjie meer oor prakties praat. Dankie nou Boergaard daai gesink verlede jaar se einde. So ek is nou nog nuuskierig of ek daai R5000 kan laat verdwyn vir die toekoms. Hoe vinnig ek hom kan afbetaal. So Andreus gesels nou weer verder. Dis Andre Nel, direkteur van EcoV en ons gaan nou later 'n bietjie meer uitvind van hierdie patent waal is en ook jou motiveer ehm om um, bietjie te kyk dat ons meer groen leef. En nou praat ekie van Jalousie groen soos red die natuur. Maar blik skakel of jy sien hier nuus weer en verkeer. As jy net ingeskakel het, gewoonlik ons luisteraars is gewoond aan liedjies na die nuus, maar ek dink hierdie volgende onderhoud waarmee ons aangaan is belangriker want jy kan geld spaar. Hoe mm, die langle duur? En baie van dit. En baie van dit. So ons gesels met Andre Nel, direkteur EcoV. Ons het vinnig gesels Andre jou agtergrond, um, maar ons praat oor die microgrids. Wat is dit presies? Voor ons weer kom by die, die ding waaraan jy geleë gewerk het. Um Ons weergawe noem ons 'n um, groentoring of in Engels green tower. 'n um, okay. Hybride solarmikogrids. En, en dis 'n dis 'n nuwe konsep wat ons ontwikkel het en en dit is deel van 'n patent wat ek aan werk die afgelope paar jaar. Mm. En die gedagte is dat ons um, sonkrag op die maal binne het. Um en dan dit gee vir ons die vermoë om beide warm water en elektrisiteit gelyktydig te voorsien. Um maar die niks is dat dit uh, totaal skaalbaar is. Um Uh, dit is modulêr. Ehm um, ons het superkomponente wat in ehm uh, verskeppings elders in verpak word en en wat van enkel huishoudings kan bedien um, uh, tot gemeenskappe, tot woonbeurte, tot dorpe, tot stere. Ehm um, en vir elke stap wat 'n mens groter gaan betaal die oplossing vir homself. So dit is dit is 'n werklikheid ehm um, 'n uh, oplossing ehm um, uh, wat nog baie ver gaan kom. Mm. So as jy nou sien elektriesiteit en water gelyk. So gewoonlik is hy is hy in twee. Jy het nou jou jou solar of iets wat die wat jy elektrisiteit nou stoor en dan jy 'n ding wat jou water warm maak. Maar hierdie is 'n gekombineerde patent of gekombineerde stelsel. Korrek, uh, hoe werk hy? Um, die die beginsel is dat ons het um, 'n metode ontwikkel. Ek het 'n metode gepatenteer wat uh, 90% bespaar om water te verhit. Mm. So dit is die engine waarop ons hele produk ontwikkel word. Mm. Um, wat dit betekent, is dat ons een helemaal zonder uh, de groter elektrische netwerk kan, kan doen met zonkracht. In mm. uh, ons um, heeft dan een methode om energie te sturen, beide in de vorm van warm water, wat bijna goedkoop is om te sturen. Um, en dan natuurlijk nieuwe generatie batterijen. We mm. gebruiken Lithium-batterijen, wat we zelf beginnen bouwen. En dan ook nieuwe generatie LOE-calcium-type batterijen. Wat, um, baai beter um, as gewone loodsier batterye is in terme van leeftyd, energie digtheid en die klas van nou. So uh, in die einde van die dag is dit 'n oplossing wat ons probeer ontwikkel het wat die groen ekonomie meer to toeganklik maak vir elke persoon. Ehm in um, dus die essensie van wat ons doen. Jy ja, jy noem 'n baie belangrike ding want baie keer as mense na so tipe projek verwys dan dink mense dadelik dit is heeltemal net vir grootskaals. Maar hierdie as ek reg verstaan is dan ook vir huishoudelike gebruik beim um, oor skil jou jou ehm um, patent of jou produk dan nou van grootskaals versus jou jou ehm um, huishoudelike patent is daar is dit maar net kleiner toestelle wat gebruik word of hoe werk die implementering daarvan? Ehm um, oor die oor die ontwikkelingspad verloop het en dit gaan maar net oor beskikbare befondsing en en om mense konsem te bewys. Ons het begin met enkelayshoudings. Maar hy's loop so gebruik ons ehm en natuurlik die saak my vrou is my grootste inset in terme van ehm um, eindverbruiker. Ehm in in dit is my fantasties om om positiewe insette te hê oor dinge wat werk en nie werk nie en dit gee 'n goeie rigting. Ehm um, maar die belangrikste aspek is is dat en dit 'n mens spesifiek fokus op individuele huishoudings is dit altyd moeilik. Ehm mm. um, I mean almal weet wat is daar buite vir individuele huishoudings. In mm. nieker 10 keer is dit onbekostigbaar. Ja, mense studeer. mense ja. mense kan net nie dit bekostig nie. So ons konsep is om liewer om gemeenskappe te fokus. Ehm mm. in um, um, ek sê met 'n paar voorre bietjie later sal ek illustreer, maar die gedagte is dat ons dan die kostes amper met 'n tweede aardeskamp van mijnheer. Hmm. Uh, waar ons dan eerder een oude tijd um, een nieuwe ontwikkeling, hmm. um, uh, nieuwe wijzingscomplexen um, en ons het nog 'n paar deelbraak op daai gebied ook wat ons baie opgemonte hoor is. Hm. En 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 daar is 'n ongelooflike pyn vir ons wag. Ons is nou besig om ehm um, ons vervaardigingskapasiteit uh, in plek te kry hm. en dit is nou die volgende stap vir ons. Hoe is die so 'n bietjie so, so minute, my net my brein vra nou hierdie vraag. Ek weet nie, ek luister maar na hom. Die die balans tussen korporatief nou praat ek van fabrieke groot industrieë s else honderd plaas teenoor almal probeer huishoudelik ook help mm. maar dink jy dink jy hulle werk ook saam die groot industriee absoluut so hulle um, werk saam ek is ek is opgewonde ons het 'n geleentheid gehad einde laaste jaar um, om vanaf uh, GSEP um, wat een van die kompetisies uh, is waaraan ons deelgeneem het en dit is 'n forum wat wat beskikbaar is mm. vir almal ek sal so 'n bietjie later ook daar gesê as iemand 'n geleentheid gee ehm um, om om onnodig te doen op die Suid-Afrikaanse energy efficiency konferensie. Ja. Ehm um, in in die groot industrie is daar. Hulle wil mm. weet, hulle wil weet wat gaan aan, hulle weet hulle moet energie bespaar. Ja. En in dit het vir ons vir my platform gegee ehm um, om met groot koöperatiewe instansies te begin om te kommunikeer. Mm. Asse asse in het is so, ons is 'n klein besigheid. Ehm um, ons is ons is al 6 jaar besig, maar soos jy mens produk ontwikkel, ehm um, jy weet, begin jy maar op kleiner skaal en so begin jy gaan skaal groter word soos jy die produk beter verstaan. Ehm um, en, en nou is dit so dat ons het oplossings wat totaal skaleerbaar is. Mm. Met ander woorde, ons kan 'n um, huishouding ehm um, 10 kilowatt ure daag spaar tot 'n fabriek 2 miljoen kilowatt ure 'n jaar spaar. Ehm mm. um, met ons implementering. Ehm mm. um, En so dit is werklik 'n um, groot skaalse implementering maar dit is um, op 'n wyse toepassing. As 'n mens vinnig kyk na die implementeringsfaktor van die ehm um, solarpanele of of die hele projek, is dit moeilik om oor te skakel of of verkies jy liewers om met nuwe ehm um, beuising of of nuwe komplekse soos wat jy nou genoem het. Is dit beter om te begin by die begin en so dit te implementeer of is die oorskakelingsproses ook eenvoudig? Ehm um, die die eintlike uh, probleem as ek dit sou genoem mm -hmm. is dat as 'n klein organisasie is dit vir ons belangrik om te fokus. Ehm uh, mm ons het net nie genoeg instelleerders opgeleer by die stadium om individuele huishoudings vandag aan te pak nie. Mm -hmm. Ons het daar begin um, so ons het ons het a, ons het 'n klompie huishoudings wat ons bedien ehm um, maar om met die mensgoedienisverlewer is jy baie betrokke by daai kliënte. Mm. Hulle is amper deel van jou familie. Hulle is hulle mm. hulle uh, hul is deel van ons kommersiële loodsprojekte en hulle gee vir ons terugvoer elke dag. Maar wat belangrik is is hierdie projekte is almal op die internet gekoppel. Mm. Okay, so ons het daaglikse inligting oor hoe ons tegnologie vorder en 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 onder verskillende weersomstandighede uh, wat is uh, die doeltreffendheid wat ons kry in dies meer. Mm. So dit is 'n pas kragig belangrik vir ons. Maar ehm um, waar ons nou gefokus het in terme van bemarking is om dit om te klaar te gesels mm -hmm. en ons doen dit al vir 'n paar jaar. En ons het nou ons eerste deurbrake met ons dinge kan ons kan wys dit werk. Ehm ja. um, en en dit ja. is net so, nuwe kliënte, val groot kliënte. Natuurlik. Ja, uh, hulle hulle kan nie risiko's neem nie. Hulle wil hulle soek op 'n manier dat daar ehm um, 'n uh, bewys is weet, weet jy waaroor jy praat. En en ek nou dit was die afgelope 3 jaar Ons kerndoelwit is om onsself te vestig as die kundigheid in die gebied en ons sê dit gedoen deur internaal uh in plaaslik deel te neem aan challenges en kompetisies en maniere waar buitestanders kan kyk na wat jy doen en sê wie ons hou daarvan of nie en ons ons is baie suksesvol daarmee. Die die uh, pryse verskil, dit klink te snaaks. Jy ja, ou kry het hy bou nou uh, 100 nuwe huise. Die die tradisionele goed wat hy installeer teenoor om julle 'n stelsel te installeer. Is dit baie meer of is dit of omdat dit volume is, is dit baie dieselfde? Ehm, um, ਉਸ so is goed goed. Ja, kyk, die ding is op die oomblik wat ontwikkelaars doen, is hulle het twee opsies. Hulle gebruik of 'n uh, sellerwaterverhitter, ehm mm. in um, 'n loodgieter kom installeer dit vir hom. Ehm mm. um, of hulle gebruik 'n uh, 'n te pomp mm. en 'n kombinasie van 'n loodgieter en 'n elektriesien um, installeer dit. Ehm um, die probleem met daai tegnologie is is dat allewel al is voltoon aan die wetlike vereistes om 50% van jou warmwater met hernubare energie te lewer. Ehm mm. um, is dit individuele installasie. Mm. Okay, so daar is sekere minimum kostes en en dit is dit het 'n impak op ons onverklaars. Ehm mm. um, die punt wat ons nou het wat ons aan onverklaars ehm um, uh, oordra is dat wanneer ons ehm um, 'n installasie doen in 'n kompleks en dit word as 'n diens beskou, dis deel van die body corporate. Dis nie 'n individuele ding waarvoor jy nou dis, verantwoordelik is yeah. nie dan verander dit prink ek heeltemal. OK? Ehm um, en ons kan ehm um, uh, die kostes ehm um, in werklikheid met 2/3 sny. Ehm wat ek daarmee bedoel is, as jy in ons klasike installasies doen, as jy by jou huis ehm um, 'n sonkragstelsel installeer PV en jy sit 'n hittepomp vir souder warmwaterverhitting in. Ehm um, so stelsel gaan jou in die omgewing van R150 000 kos. Ja. Ehm um, en dan as jy nie van die grid af nie, jy's net nee, nee, jy gedeeltelik, nie gedeeltelik, ja. OK, en ons geval ehm um, kan ons daai koste afbreek na 50 tot 60 000 toe in 'n gemeenskap. Ja. Ehm um, en dit, het is, het in, in dit is en dit is en dit is die verskil. So ons ek wil dan, ja, wil jy stop daar, anders gaan nou verder gesels daaroor. Ehm uh, want ek wil daai want ek dink dit is baie belangrik wat jy daar sê. Vader, broer, ja. ja. En ons is vandag op gesels radiostasie. Dis heerlik. Ek dink ons het laas 'n liedjie gespeel in 1988 toe daar nog 'n ruimtiprogram was in Suid-Afrika. Ehm um, Andre Nel wat 'n bietjie weer daarvan, direkteur van EcoV. Ons het nou vinnig gepraat oor microgrids. Ons het net Uh, vir die wat net ingeskakel het bietjie koses gepraat. Ehm um, wat interessant is om te sê 2/3s kan jy afvat en ek dink dadelik stel enigiemand belang, het jy ontwikkel gere is of privaat is. Ehm um, maar die die pryse wat jy al gewen het want soos jy sê dis 'n nuwe besigheid maar as wil sê 6 jaar oud maar hy kom nou eens in die mark in. Ehm um, ek weet jy was by Cleantech ehm um, vir die prentjies wat ek gesien het. Nou so mooi korporatiewe foto van jou lyk like dan klaar wie so, jy in spaces. Ons vertel net 'n bietjie wat jy al gewen het en waar dit al aandag getrek het. Ehm um, uh, Dit wanneer dit kom by ontwikkeling ons ons het letterlik in 2014 uh besef ons het 'n wender. Ehm mm. um, met ander woorde ons het gaan koopereer as EcoV in 2014 en ons ehm um, het het toe begin met ons uh, einde van 2014 met ons patentproses. Mm. Uh, en dis 'n baie lang proses en dis 'n baie duur proses. Mm. So ons ons doen dit so wat drukke instote en probeer dit weet op die laaste oomblik sodat van die geld bymekaar maak vir die volgende stap. Maar ek dink die belangrike ding is um, ons het in 2014 ehm um, die Smart Living Challenge vir die Sweedse kompetisie is mm. gewen. Ehm um, dit het ehm um, 'n reis na Stockholm behels en mm. die Nobel ehm uh, museum. Uh, wat vas op die lys van van en I mean dit is ongelooflike inspirasie. Mm. Ek het toe dit volgende jaar in 2015 as ons deel van die CleanTech Open. Ehm um, en hulle uh, dit is 'n uh, programme deur die RSA uit wat ehm um, nou deur die uh, TA die Technology Innovation Agency in Suid-Afrika uitgerol word fenomenaal. Mm. Hulle hulle het jaarliks 'n kompetisies ehm um, die volgende insluit nou die 26ste. So mm. gaan kyk asseblief ehm um, dis uh, cleantechopen.org in um, mm. ehm um, en 'n afeters daarbuiten um, um hulle het werklikke impak ons besigheid gemaak. Dit gaan oor jou denkwyse, dit gaan oor jou um validering van jou besigheidsmodel. Al die fasette wat jy moet gaan kyk na die besigheid. So dis die ander voordeel van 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 hierdie soort van kompetisie is is dat um jy leer ehm um, hoe om clean tech te ontwikkel. Mm. Dit is nie dis gebeur nie van self nie. Ja, ja, ja. Dit is geweldig 'n komplekse pad wat 'n mens moet volg om jou produk te vat en te kommersialiseer. Ehm um, so ja, na 6 jaar uh, het ons nou uiteindelik 'n produk wat ons kommersialiseer mm. en ons het eers so 3 jaar in die pad af besef maar ons het nou 'n produk wat ons kan werklik mm. in die mark sit. Ehm um, en en daarna werk jy met kliënte en jy moet letterlik luister na wat jou kliënte vir jou sê. Ehm mm. um, en dis wat ons gedoen het op ons pad. So ehm um, ek dink op die oomblik is ons besig met die Royal Academy en of Engineering. Ehm mm. um, ons gaan nou Kenia toe in, in Mei. Uh nog 'n fenomenale uh, program ehm um, so 'n uh, kombinasie van plaaslike ons is deel van die Innovation Hub in Pretoria. Ehm um, ons het ook daai ehm um, Gap Green kompetisie. Ehm um, het ons toe gekom. En en hulle het ons geweldig baie gehelp. So ehm mm. um, weet wanneer jy se geld net begin opraak dan is daar 'n ander deur wat oopgaan mm, as ek dit mm, sou kan mm. stel en en dit is die die pad wat 'n entrepreneur volg mm. uh, maar ehm uh, strategies moet 'n ou verstaan daar is maniere daar buite om jou te help mm. en en uh, en dan hy die organisasie ons is nou besig om span op te bou ehm um, Dr Gerrit Genis ehm um, is wat meer dit dikteer ehm um, met laas jaar begin saam met ons en ons is nou besig om die span groter te bou en die kundigheid in plek te kry om letterlik Afrika aan te pak. Ehm mm. um, ons begin met Suid-Afrika maar Afrika en Europa is geweldige markfonds. Ehm mm. net um, in er afsluiting, ek besef nou net uh, dit is 'n uh, pynpil hoe stadig ek is vir oggend. Die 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 hele tegnologie internet of things maak nou vir my sin. Ehm um, so dit beteken as 'n ou oh, 1900 se bou, jy het dit geïnstalleer, maar jy weet presies wat op daai site gebeur. Jy het al jy kan alles aftrek en sê dis wat jy gespaar het, dis wat hier gebeur en ek dink daai is is 'n is 'n groot enkel. Dit is die kardinale verskil tussen wat ons doen en ons doen dit beide vir water en elektrisiteit tyd. tyd. Ja. Hoor jy Andrei baie dankie. Ehm um, baie sterkte en weer eens om baie geluk oor oor alles. Ek dink is ongelooflik. Ehm um, dat julle is die ouens vir die toekoms verander vir ons almal. Baie dankie. Dankie vir die geleentheid.